Goeienaand aan elkeen van u. Ek hoop dat elkeen 'n goeie naweek gehad het en dat u nou lekker uitgerus is vir die nuwe week wat voorlê. Vanaand se gedeelte handel oor Psalms 28 vers 1. So voor ons werklik met die lesie begin, kom ons buig net ons hoofde en dan bid ons saam. Geliefde, baie dankie dat u ons gedra het hierdie dag, Heer. Dankie vir al die seëninge wat ons so ontvang, wat ons altyd besef hoe dankbaar ons kan wees. Ons dankie vir die teenwoordigheid, Heer. Ons vra dat u asseblief nou met ons sal wees, dat waar ons nou van die woord gaan bestudeer, dat die Heilige Gees teenwoordig sal wees, om ons te sien met die nodige wysheid en insig, om te verstaan wat ons lees, en te verstaan wat die boodskap is wat oorgedra word. Ek vra dat u my is, die sal verdwyn agter u, en dat u nie deur my mond sal spreek. Ek bid en vra hulle in die wat ek verdien nie, maar nie, sies nou alleen. Amen. So soos ek gesê het, van ons gedeelte, die gaan oor Psalms 28 vers 1, en dit lees as volg. Ek roep u aan, o Here, my rots, draai nie stil swygend van my weg nie, so dat ek nie, as u teenoor my bly swyg, word soos die wat in die kuil neerwaal nie. So, die opskrifie van vanaand se gedeelte is, dat David dieselfde wedervaringe gehad as wat ons vandag het. Maar ek wil graag die versie in Engels ook lees. Ek weet, ek gaan half die boerevolk verraai hier, maar en verskoon maar die Engels, dit is nie alledaagse ding hier in die huis nie. So, maar die King James version lees dan as volg. Unto thee will I cry, O Lord my rock, be not silent to me, lest if thou be silent to me, I become like them that go down into the pit. En ek wil graag klem lê op eerste gedeelte van die vers wat sê, unto thee will I cry. So, ons sien, dit is, hy roep uit na die Here se wil, dat die Here se wil in sy lewe moet geskied, dat die Here sy vesting moet wees in die psalm. So, as ons kyk na die opskrifie, dat daar geen verskil is in wat David ervaar het in sy lewe en tussen ons vandag nie, weet ons dat Prediker 9 vers 1 sê vir ons die volgende, wat gewees het, dit sal daar wees, en wat gebeur het, dit sal weer gebeur, en daar is glad niks niets onder die son nie. So, ons weet, David staan bekend vir baie verhale in die Bybel, daar is sy vriendskap met Jonathan en Saul wat hom weer doodmaak, maar daar is drie hoofgoedjies waarna ek net vinnig wil kyk en wat ek net vinnig wil uitlig, waar ons kan sien wat in Dawidse lewe precies gebeur het. So, een van seker die meest bekendste gedeeltes van Dawidse lewe is toe hy vir Goliat verslaan het die Filistyn, waar ons dit kan lees in 1 Samuel 17. En ons sien ook so dat, ek dink, weer eens is dit 'n geval gewees dat David sy nie oorwin het en sy vertroue nie op God was nie. So David was 'n bekwame man gewees in alles wat hy gedoen het, daarom was hy ook die een gewees wat die slingervel getrek het, geslaag geswaai het, eerder en vir Goliat die voorkop getref het en hom doodgemaak het. So, ons sien dat wat David gedoen het, was hy goed in gewees, en dit is 'n les vir elkeen van ons ook vandag, dat dit wat ons doen, en dit waarmee God ons toevertrou het, met ons gawes, ons talente, waar ons in ons lewens geplaas is, moet ons dit tot die beste van ons vermoë doen. Ek sê nou nie, ons moet mense gaan doodmaak nie, dit is nie die Here se wil nie, maar net die beginsel daarvan, dat dit wat ons doen, moet tot die beste van ons vermoë wees. Dan sien ons dat toe David nou koning was, het hy vir Bathsheba gesien wat daar op die dak, en ja, toe kom sy owerspel en sy moord. Nou ons sien dat dit wat ons dink en dit wat in ons gedagtes aangaan, is gewoonlik dit wat ons dan uitvoer. So, David sy gedagtes en sy verstand en sy hart was nie meer op die regte plek gewees, en soos vir die vers sê, ons by die Here aanbid met ons hele siel en ons hele hart en ons hele verstand, sien ons dat sy hele verstand en sy hele hart en sy hele siel was nie meer met die Here gewees, en daarom het hy die sondige gedagtes miskien gekoester al voor die tyd, waarvan ons ook nie weet nie, en op die einde van die dag het uitgegaan van gedagtes af na uitvoerbare dade. En dan sien ons in 2 Samuel 12, dat die berou van straf, die berou en die straf van David. So, dat David het besef, hy het verkeerd gedoen, en hy is natuurlijk gestraf, dat sy seun is van hom al weggeneem. En
Maar ons sien weer eens dat die Here se genade groot genoeg was om hom ook te vergewe. So in die boekie Christus triomfant lees ons die volgende stukkie oor Dawid se lewe op bladsy 151. Die stryd het dag vir dag in sy hart aangegaan, terwyl Satan elke stap van vooruitgang betwis het, wat deur die magte van geregtigheid gemaak was. Dawid het verstaan wat dit beteken om teen owerhede en magte te veg, teen die heersers van die duisternis van hierdie wêreld. Dit het soms gelyk dat die vyand die oorwinning moet paal, maar uiteindelik het die geloof oorwin, en Dawid was verheug oor die reddende krag van God. So ons sien daar is niks anders in Dawid se lewe as wat al vandag in ons tyd beginsel plaasvind. As ons kyk na die oorspel wat hy gepleeg het, na die moord wat hy gepleeg het, is dit dinge wat vandag reg rondom ons oral gebeur. As ons kyk in terme van die sonde, Satan het al duisende jare gehad om die mens te ontleed en te sien wat werk en wat werk nie. En op die einde van die dag is al wat nie werk vir die Satan is wanneer dit 'n kind van God is en hy bly in die Here se wil. So dit waarmee ons gedagtes besig hou, dit gaan bepaal waarmee ons pad gaan besig hou en waar ons onsself gaan bevind in hierdie lewe. So net soos in Dawid se tyd kan ons ook die versekering hê dat die geloof kan oorwin, want op die einde van die dag was dit die geloof van Dawid wat oorwin het, daarop kon die Here hom vergewe het. In Romeine 12 vers 2 sê dit vir ons, en word nie aan die wereld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan proef wat die goeie en welgewille en volmaakte wil van God is. So, dan sien ons ook in Weerens in Christus triomfant, in bladsy 151, waar die wereld nooit denkt dat Christen in die wereld dieselfde is in gedagte en oordeel nie. So ons moet besef dat ons as Christene, daar sal een verskil moet wees tussen ons in die wereld en dat ons gaan moet uitstaan in die wereld, waar al punt gaan kom in ons lewens, waar ons gaan uitstaan in die wereld, dat ons nie meer gaan lyk asof ons van die wereld is, of dinge gaan doen wat van die wereld is nie. Gelykenisse van Christus, bladsy 316, lees die volgende gedeelte. Die hemelse beginsels wat diegene wat een met Christus is, van diegene onderskei wat een met die wereld is, het byna onwaarneembaar geword. Die beweerde volgelinge van Christus is nie meer afsonderlike eiendomsgroep nie. Die skeidslyn is onduidelik. Die mense onderwerp hulle aan die wêreld, aan sy gebruike, sy gewoontes, sy selfsug. Die kerk het deur wetsoortreding na die wêreld oorgegaan, terwyl die wêreld deur gehoorsaamheid aan die wet na die kerk moes oorkom. Daagliks word die kerk tot die wêreld bekeer. Maar net soos in Dawid se tyd, sien ons beginsel wat deurkom in 1 Samuel 16 vers 7, waar Samuel vir Dawid as koning moes gesalf het en hom moes gekies het as koning, en waar die Here dan met Samuel praat, toe Samuel dink dat hy het nou die regte persoon gesien wat hy moet salf as koning, het die antwoord die Here vir hom, nee, dit is nie die een wat ek wil hê moet koning wees nie. En die Here sê vir Samuel, kyk na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering, want nie wat die mens sien, sien God nie, want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. So op die wyse wat God vir Dawid as koning gekies het, is dieselfde wyse waarop hy vir Dawid vergewe het. God het in die begin na Dawid se hart gekyk en hy het gesien dat hy die regte man is om Israel te lei. Hy het so ook toe Dawid gesondig het, na sy hart gekyk en gesien dat daar opregte berou in sy hart is. So, net soos wat die beginsel van die sonde dieselfde was, nog ter alle jare en dieselfde is ter alle jare, so is Jesus en was Jesus ook nog dieselfde en sal hy ook altyd dieselfde bly. Reg om vir ons te vergewe vir ons sondes. So, in Dawid se tyd was Jesus daar gewees, en vandag is Jesus nog steeds daar. So kom ons maak vandag ons besluit, en ons kies Jesus. Baie dankie dat julle vanaand saam geluister het, kom ons sluit dit af met 'n gebed. Geliewe Heer, baie dankie dat ons kan sien, hoe U lei, Heer, hoe U van die Oude Testament gelei het, Heer, hoe U in Dawid se lewe gelei het, hoe U in Samuel se lewe gelei het, waar nie een van ons perfect is, Heer, maar toch, kies U ons, Heer, toch wil U ons gebruik
om u werk klaar te maak op die aarde. Ek vra dat u elkeen van ons asseblief sal help, dat ons ons sondes voor u sal bely, en dat u ons asseblief sal help om dit wat skeiding maak tussen ons en u te verwyder uit ons lewens. Heer, ek vra dat u ons sal help om fokus te verloor het, oogheid nie, Heer, en te besef hoekom ons op die aarde is. Help ons en lei ons, Heer, en gebruik ons daar waar u ons nodig het, so dat ons u werk kan help klaar op die aarde. Heer, ons dankie dat u ons, dat u altyd bereid is om daar te wees vir ons, en dat u altyd daar was en steeds bereid is om in die toekomst daar te wees vir ons. Ons dankie vir u liefde, Heer, en vir u genade, en dat u vir ons in daai kruis gesterf het. Ons bid en vra hierdie dinge, so noem dat is het verdien, maar in Jesus naam alleen. Amen.